Welkom terug. Ons gesels môre met Derek van Sell My Car Quick en ons praat bietjie oor bande, tekkies vir jou kar. Wat jy daarvan moet weet. Goeiemôre, hoe gaan dit? Goeiemôre, Pierre, goeiemôre. Lekker om jou by ons te hê, Derek. Bande. Wat moet die ou daar buite weet oor sy kar se bande? Wel, ek dink een van die grootste goed wat 'n mens nie besef nie, jy dink jou band is so groot en so breed. Maar as jy die vier oppervlakte van jou band vat wat die pad raak, is dit letterlik so groot soos 'n A4 papier. Al vier saam. Al vier saam is die grootte van 'n A4 papier. Is wat die pad raak. En dit is baie, baie min. So veral as mens vat 'n nuwe band teenoor 'n ou band, selfs 'n wettige ou band. As 'n mens begin briek in nat toestande, kan jy dubbel so lank briek met wettige ou bande as wat jy doen met nuwe bande. Want dis al wat die pad raak, is net daai bietjie kontak wat jy met die pad het. So solank ek dan nou nuwe bande het, is ek okay. Dit is waar die groot probleem vandaan kom. Is baie mense dink, kom ek sit net nuwe bande op. Baie vriende vra vir my, luister, ek kan hierdie band opsit en hierdie band vir R2000 goedkoper kan ek kry vir vier bande. Sê ek, nee, gaan vir die beste band wat jy moontlik kan kry. Selfs twee splinternuwe bande, as die een van die beste maak is en die een van die slegste maak is en twee splinternuwe bande briek gelyk teen 100 km/h, kan die een al klaar stil staan, die beste band, en die ander een ry nog 40 km/h. Net op splinternuwe bande. So dit glad eers ou bande nie, splinternuut. Ja, dit gaan seker oor allerlei tegniese goed, die rubber, die kwaliteit daarvan, hard of sag of ou rubber wat harder word en dies meer. Maar hoe weet ek my ou bande? Kom ek sê nou maar, my bande wat ek nou op my kar het. Hoe weet ek of op 'n gebruikte voertuig wat ek gaan koop? Hoe weet ek daai bande is reg? Hoe weet ek daai bande is reg vir die gebruikte voertuig wat ek aanskaf? So op 'n band is daar twee nommertjies. Die eerste ene is die week, so wat 'n mens daar sien, die 25 is die week waarna hy gemaak is en die 17 is die jaar waarna hy gemaak is. Wat? So hierdie band is gemaak in die 25ste week 2017. So elke band het daai nommers op. So as mens net mooi gaan kyk vir daai vier, dis net sulke vier nommertjies wat daar staan. En dit beteken vir die gewone man nie veel nie. Dan So weet jy wanneer jou bande gemaak is of hulle oud of nuut is. Presies dit. So as jy 'n gebruikte voertuig gaan koop, maak seker jy gaan kyk net na daai nommers. So ja, dit beteken 25 week 17 jaar. Ek het my lewe nog nie eens weer daar is 'n nommer op my band nie. Ek gaan nou gaan kyk na die nommer op my band. As daai nommer nie op jou band is nie, is dit 'n wettige band? Daai nommer sal verseker op elke band wees. Hy sal altyd daar wees. Want dit is deel van die maak van die band. Moet daai nommer daarop wees. Dis 'n wettige Vereiste. vereiste van hulle, ja. Jy het vroeër gepraat van wettige ou bande, nê? Nee? Wat is wettige ou bande vir ek wat nou nie weet wat 'n wettige ou band en wat is nie 'n wettige ou band nie? Wat is die verskil? So die bandemaker sê jy moet jou band vervang binne 5 tot 6 jaar al is die loopvlak nog steeds goed. Oh. Maar 10 jaar begin regtig gevaarlik raak. Hoekom raak dit gevaarlik? Eerstens, as jy nie die loopvlak gebruik het in 10 jaar, dit beteken die voertuig staan baie. Dit beteken die band raak hard, die band kry nie omloop nie, hy is nie besig om te beweeg nie. Daai beweging maak dat die rubber kan hard word. As die rubber begin hard word, begin dit kraak. En dan begin 'n mens goed kry soos teen hoë spoed begin die band bars of deur 'n draai begin die band bars en daai tipe goed. En ek weet nie of julle weet nie, maar 'n versekeringsmaatskappy, baie keer sê mense, ja, die versekering gaan nie uitbetaal nie, want jou bande is oud. Wat glad nie waar is nie. Versekeringsmaatskappy betaal al is jou band oud. Die Wat? versekeringsmaatskappy betaal nie uit nie as gevolg van die kondisie van die voertuig wat die ongeluk veroorsaak. So omdat die band 10 jaar oud is en begin kraak en dan ewe skielik bars. Al is daar nog baie loopvlak oor. Al is daar baie hoë vlak oor, as die band bars teen 'n hoë spoed en hulle sien, maar dis omdat dit 'n ou band is en dis hoekom hy gebars het, dan betaal hulle nie uit nie. So dit betaal nie as gevolg van ouderdom nie, dit betaal as gevolg van kondisie van die band. As jy nou 'n puncture kry in jou band, nê, nee, en jy maak hom nou reg, hoe lank kan jy nog steeds met daai band ry? Die bandemaker sal vir jou sê of dit 'n te groot puncture is en baie keer die sidewalls, soos daai kantgedeelte, as jy daar 'n lekplek kry, gaan jy nie jou band kan regmaak nie, want dit is waar die struktuur van die band Dis waar in hy is. die hele tyd buig as hy Dis waar hy loop. die hele tyd buig. So daai kan jy nie regmaak nie. Maar as hy sê maar bo is en is klein genoeg, dan sal dit vir jou regmaak. Op 'n veilige manier sal hulle dit vir jou regmaak, ja. Net so as 'n algemene beginsel, as ek 'n papband kry en ek druk een van daai snotwurmpies in en ek seël hom, is dit alright om daai band voor te hou of sal jy voorstel dat 'n mens daai band na die agterkant van die kar toe skuif en hoekom? Onthou, wat doen 'n band wat voor is die heel meeste? 'n Band wat voor is die heel meeste hanteer, wanneer goed verkeerd gaan, die meeste drukking. So wanneer jy kliphard moet breek vir iets, dan lê al die drukking op jou voorste band. En wanneer jy erg moet uitswaai vir iets, lê al jou drukking op jou voorste bande wat die stuurwerk moet doen. So ek sou baie meer voorstel om jou beste bande voor te sit en enigiets met 'n gaatjie of enigiets wat geplug is eerder agter op die voertuig te sit. Goeie advies, wys jou, né? Dis op jou einde waar dit kom. Baie dankie, Derek, dat jy 'n draai by ons gemaak het. Dis hy. Groot plesier, julle. Nou ja, nie alle motorkopers is dieselfde nie. By Sell My Car Quick kry jy die regte mense, persoonlike diens en onmiddellike resultate. Sell My Car Quick fokus op 'n eenvoudige en eerlike ervaring met vinnige waardasies en veilige betaling. Geen lang wagtye of onnodige rompslomp nie. Verkoop jou kar vinnig met vertroue en sonder moeite. Kies Sell My Car Quick. Besoek sellmycarquick.co.za. Besenfees geld. As ons terugkom na die advertensiebreek, is dit tyd vir die nuus en vir die weer. Sell My Car Quick. Vertroue van begin tot betaling.